Hi gemeente, ek het goed gedink om wel vir julle aan te gaan met Bybelstudie en ons is nou tans op hierdie stadium by Jesaja 9. So die van julle wat ook nog nie voorheen dit bygewoon het nie, is ook meer as welkom om dit net ook te volg en saam met ons in Jesaja in te delf. So voordat ek begin, wil ek net sê ons begin by Jesaja 8 vers 23 en ons sal vandag tot by Jesaja 9 vers 6 doen. So, as jy graag wil, kan jy nou eers net die video pause en dan net gou goed die deel eers deel lees en regtig net hoor wat sê God vandag vir jou daardeur. Maar voordat ons dit doen, kom ons buig eers ons hoofde. Ag Abba Vader, dankie dat ons hier by mekaar kan wees. Dankie vir die liefde. Dankie Here, laat U deur die woord praat. Net soos wat U met Jesaja gepraat het, kan U ook met ons praat deur die woord. Jy is dieselfde God van Jesaja, is ook die God nou, die een wat gister was, is dieselfde God wat nou is, is dieselfde God wat vir ewig sal wees, en die een wat ons styf in die hand vashou. Daarom bid ons nou, breek hierdie woord vir ons oop. Wys vir ons wat U vir ons wil sê. Here, wees U die een wat regtig vir ons met ons gesels. In Jesus naam, alleen. Amen. Amen. Nou, Ons sien in Jesaja 8 dat God vir Jesaja sê, maar dit gaan sleg gaan met die mense van sy volk. Dit gaan sleg gaan want God is nie besig, hulle is nie besig met God nie. Hulle is besig met hulle eie gedagtes. Hulle is nie besig om op God te vertrou nie. Hulle is besig met allerhande goed behalwe God. Hulle vertrou op ander magte en daarom gaan God nou sy oordeel oor hulle stel. En wat was deur die Jesaja tema kom ons achter, aan die een kant is dit lig, aan die ander kant is dit duister, en die duister is nie omdat dit van sleg is en van die bose is nie, maar dit is God se oordeel wat juist oor hulle kom. En wat ons hier sien is dat God is besig om te oordeel, en dis die duister wat hierdie volk Israel op hierdie stadium moet ervaar. Hulle kry dit definitief. Wat ons wel kry, en ek het so ruk terug daar gepraat, is die woordjie maar. En Jesaja 8 vers 23 begin met die woord maar. Maar wat ons nou baie lelike woord kan wees, maar ook ongelooflike mooi woord. Hier sien ons dat weer hierdie ongelooflike mooi woord is, dat het sleg gaan gaan, dat het moeilik gaan gaan, maar in die land waar daar duister is, sal daar nie langer donker wees nie. In die verlede het die Here die gebied Sebulon en Naphtali verneder, maar in die toekoms sal hy die pad na die see van Galilea toe, die Jordaanstreek in die gebied van die heidene in ere herstel. So, maar, dit gaan moeilik wees, maar, hier kom iets groots. Hier kom iets groots. Nou, in vers 23 lees ons dan van hierdie twee volke, of hierdie twee stede, Sebulon en Naphtali. Wat op hierdie stadium regtig moeilik gaan, want dit is soos die eerste stuk wat deur die Assyriërs begin ingeneem word, wat begin verwoes word, wat tot in ballingskamp weggeneem word, so stadig maar seker. So hulle is half die eerste is wat hierdie ongelooflike moeilike oordeel van God moet vat, omdat hulle nie op God vertrou het nie, gebeur hierdie ongelooflike moeilike goed wat gebeur met hulle, omdat hulle op hulle eie kragte wou staat maak, op ander volke wou staat maak, het God die oordeel oor hulle gebring. Het God juist hulle begin straf wat hulle doen. Hierdie is deel van God se plan, maar God se plan was ook om hierdie volk te red, weer lig te bring, maar weer lig te bring. Nou in vers 2 lees ons, U het die wat nie meer 'n nasie was nie baie gemaak. Hulle blydskap groot gemaak. Hulle het in die teenwoordigheid verbly, soos mense bly in die oestyd, soos hulle juig wanneer hulle die byt verdeel. Nou wat ons hier kry is dat God hier Jesaja praat alreeds asof dit al gebeur het. God gaan so intree dat daar weer gaan blydskap wees, waar daar weer gaan vreugde wees. Hy praat asof dit alreeds aan die gebeur is, dat hulle wat min was as gevolg van die ballingskap, hulle wat stikkend was, hulle wat hartseer is, hulle wat in die oordeel is, wat hongersloot beleef en donkerte, soos wat ons lees in Jesaja 8,
sal weer lig ervaar, sal weer blydskap ervaar, het sal weer goed gaan met haar. Dan in vers 3 lees ons, soos die dag toe Midian verslaan is, u het u juk verbreek wat op die volk gedruk het, die stok waarmee hulle geslaan is, waarmee hulle verdryf het. Nou kan ons dadelijk vraag, maar waar kom Midian nou in hierdie hele prentjie in? En nou Midian was die volk wat daar was in Rigter 6, toe die Midianiete teen Gideon opgetrek het, en Gideon gedink het, maar hy gaan hierdie mense kan verslaan, en hoe God vir hom gesê het, ek sal by jou wees, ek sal jou dra, en soos wat God in die verlede by hierdie volk was, sal God in die hede by hulle wees, en kan ek en jy dalk tot glo, nie dalk nie, definitief glo, dat God tot nou by ons is. Soos by Gideon, soos by die Israelite, soos in hierdie tyd van absolute hartseer en pijn, is God by ons. Sal God ons dra, sal God die pad met ons stap. En dan word hier 'n woord gebruik, juk, die juk wat jylle dra sal God breek. En mens kan nie anders te, of ek kan nie anders te om te denk dan aan Matteus 11 vers 28 tot 30 wat sê, kom na my toe, allemaal wat moeg en oorlaai is, en ek sal jylle rus gee. My juk is sag en my las is lig. Wat Jesus sê, maar kom na my toe. Ek sal hierdie stikkend en hierdie seer en hierdie pijn waardeur jylle op hierdie stadium is, ek sal dit dra. Ek sal het vir jylle makkeliker maak. Ek gaan nie die juk heeltemal wegneem nie, maar ek sal dit sag maak. Ek sal jou dra en ek sal vir jou toekoms gee, 'n verwagting. Die vraag nou kan gevra word, hoe gaan God dit doen? Hoe gaan God toelaat of dit te doen dat hierdie volk wat in absolute duister is, hoe gaan hy hierdie volk weer laat omdraai na iets moois toe? Hoe gaan hy hierdie volk weer verander? En hier kom twee seuns ten voorskyn. En ons lees van die eerste seun in Jesaja 8, waar God vir Jesaja sê, gaan slaap met jou vrou en kry 'n kind, en voordat daai kind groot is, sal die oordeel kom. Maar hier kom 'n tweede seun. 'N tweede seun wat gebore sal word vir ons, en ons lees dit in vers 5 wat sê, vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee, hy sal heers, en hy sal genoem word, wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vrede vors. Hoe wonderlik is dit dat God by ons is, dat hy sy seun stuur, want hier word definitief gepraat na Jesus, die troon waar hy op sal sit, is die troon van David, en dit lees ons in vers 6, wat ek graag sal met julle wil deel, sy heerskappy sal uitbrei, en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van David sit, oor die koninkryk regeer, hy sal die koninkryk vestig en in stand hou, die reg en geregtigheid, van nou af tot vir altyd. Daarom sal hy die onverkeerde trou van die Here die Almagtige sorg, regeer as koning en op die troon van David sit. Hier kan ons weet, hy sit op die troon van David. Ons Jesus sit nou daar, hy heers nou. En al voel dit nie vir jou soos vrede nie, al voel dit nie vir jou op hierdie stadium, of God in beheer is nie, bly hy in beheer. Heers hy. Al voel dit nie vir jou soos vrede nie, is daar vrede tussen ons en God, wat die meeste, nodigste vrede is wat daar kan wees. Hierdie is God wat beweeg. Hierdie is God wat nog steeds op die troon sit, wat nog steeds die heerser is. Hy is die lig, Jesus Christus, wat gekom het en nou reeds daar is, is die een wat heers, die een wat lig bring. Hy is die een wat Jesaja al voorspel het. Eindelijk van Genesis al word hierdie Jesus al voorspel wat gaan kom en wat gaan heers en wat naby ons gaan wees. In 'n tyd waar die volk Israel in 'n ongelooflike moeilike tyd was, waar hulle vervolg was, waar hulle doodgemaak word, waar God as te ware sy rug op hulle gedraai het, stuur hy 'n profeet om vir hulle te sê, maar daar kom Jesus. In 'n tyd
van COVID, in een tijd waar ons stikkend is, in een tijd waar veldbranden ons verwoes, in een tijd waar alles in elkaar val, sê God vanmorgen voor ons, vanmiddag voor ons, Jesus Christus heers. Hij zit op die troon. En ons sien dwars deur die tijd word al keer na keer gesê, Hosanna vir die Seun van Dawid. Hosanna. Hij zit op die troon. Hij heers. Al voelt het voor ons of alles in elkaar omval. Hij zal heers. Maak je sop wat nie. Amen.